dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Dit word herfs in die Moervallei. Die dae raak korter en die blou somerlig is nou vol grys wolke. Sis man, moe my, wag vir my, wag! Ek is gedaan. Waarna toe gaan jy? Ek vat vir my broer middagete. Slim mense soos hy moet gesond eet. Daai vleiende skip ding van hom is seker amper klaar. Ai nee jong, my ouboet is nie so vinnig nie, dis harde werk. Hoe lyk hy ding? Is hy groot? Ek sal nie weet nie. Ouboet wil my nie by sy skuur laat ingaan nie. Dis net sy Ek wonder of jy weet hoe graag Moomin daai vliegskip wil sien. Ek weet ja. Ek het vir ouboet groot asseblief gevra om hom net vinnig te laat loer, net vir my part, maar hy wil niks hoor nie. Wel, ek gaan loer, al is dit net omdat hy sê ons mag nie. Sies vir jou. Moomin, maak gou oop die deur. Ek het net twee hande en hulle is altyd besig. Kyk wat het ek gekry. 'n Regte egte grammofoon. Dink jy jy sal hom weer kan regkry, pappa? Ek kry altyd alles reg, mamma. Ek kan dit nie verstaan nie. Dis onregverdig. Hoekom gee almal altyd vir my goedes wat nie werk nie? Wat dink hulle van my? Hulle ken jou, dis wat. Hulle weet jy breek alles wat jy in die hande kry. My tannie het vir my gesê die plaat werk definitief nog goed en sy het ook gesê daar's lekker oudtydse dansmusiek uit haar jong dae op hom. Genade die goeie ou dae. Hi pappa, onthou jy nog hoe ons sommer dwars deur die nag gedans het? Heeltyd styf in mekaar se arms. Tot dagbreek toe. Hier's beslis 'n skroef of twee los. Sal pappa hom kan regmaak? Hoor jy? Maar dis mos musiek daai. Ja, en ek het dit voor jou gehoor, onthou. Is daar al iemand wat kan sien om ons dit na te doen? Ja, ek dink ek sien al kans daarvoor. Ja, Moomin, ek ook. Nou kom, die dansbaan is groot genoeg. Goed. Jy lyk asemrowend. Dankie. Asemrowend. Goed. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ekskuus tog. Kyk vir jou pappa, Moomin. Hy was op sy dag 'n voordanser. Ekskuus tog. Hou op staan, snips na, vra my om te dans. Ek weet nie hoe nie. Ek sal jou vinnig leer, vra my net. Asseblief tog. Stadig julle. Pas my voet. Nes die goeie ou dae. Hey, musiek is net te vinnig. Ek voel nou skoon lam in my knieë. Jy het twee linkerpote en jy het geen ritme in jou nie. Ja, maar ek dans lekker, né? Baie lekker. Reg, sal ons weer die bane open, papa? Ek dink ek moet die een liewerste uitsit. Ag, foei tog. Nee, dankie jong, ek dans liewer op my eie. Ek soek nog 'n dansmaat, Snif Snaf, of is ek al te oud vir jou? Kragtig. Dit sous daarom nou vir jou behoorlik daar buite, né? Reën jy nie sopnat hier buitekant nie, boer? Nee, glad nie. Lyk vir my julle het pret hier. Ja, Snif Snaf het 'n grammofoon en 'n plaatpersent gekry. Ons het begin dans soos donkie jare gelede. Maar kom in, kom kyk self. Die winter is baie naby, ek begin hom al in die lug ruik. Ja, die winter is om die draai. Hallo Boeboe. Hi julle. Ai, hoe lekker om te pak kassies, boeboe. Dankie, ek het vandag klaar oefening gehad. Ekskuus tog hoor. Ekskuus, ek so lomp. Ag, my toon is te lank. Nou ja, ek vas. Kom ons probeer weer. Wat die Joos is nou aan die gang? Ons het nou net begin regkom met die dans. Maar kan jy hom nou glad nie weer regmaak nie, papa? Nou, jy gaan selfs my verstand te bowe. Doen asseblief iets, papa is so goed met masjiene. Boeboe, weet jy iets van grammofone af? Nee, ongelukkig nie. Ek dacht so. Maar toe maar. Toe maar wat? Maar ek kan vir hulle iets strelends op my mondvletjie speel sodat hulle kan aanhou dans terwyl jy die grammofoon probeer regmaak. Dis wonderlik van jou. Jy kan speel net wat jy wil, solank ons kan dans. Ek het 'n baie mooi nuwe deentjie geleer. Kyk maar of julle daarop kan dans. O, romanties. So 'n derduiwel. Ag nee, wat te erg is te erg. Ek gee op. Jy begin nou alweer daaraan dink om weg te gaan, né, Boeboe? Ek ken jou mos. Elke jaar wanneer die winter aankom, gaan jy weer terug suide toe. Ek weet jy moet gaan, maar dit help my niks nie. Ek mis jou altyd vreeslik baie. En ek vir jou ook. Ai, kyk daar, wat is dit daarie? Dit lyk soos die sampioenspokies. Ek wonder waarna toe gaan hulle. Seker iewers na 'n eiland toe waar daar niemand anders is nie. Ou Dok weet al sal bly wees hulle gaan weg. Gepraat van weggaan, wanneer gaan jy weg? Ek het nog nie finaal besluit nie. So dit beteken jy kan nog 'n bietjie hier bly, né? Weet jy al waarna toe jy die keer gaan? Lankal. O, oh, dit moet lekker wees om ver weg te gaan. Ja, dis lekker om so te reis. Jy kry tyd vir alleen wees en jy ontmoet baie nuwe mense ook. Ek kry dit nooit reg om alleen te wees nie. Selfs al slaap die ander hier die heel winter deur, hoor ek hulle nog snork. As ek in hele winters in sneeu moet leef, sal ek ook slaap. Dis hoekom ek maar eerder altyd weggaan na die suide toe. Kan ek asseblief die winter saam met Boeboe suide toe gaan, papa? Maar het jy dan van ons winterslaap vergeet, ou grootseun? Dit is 'n tradisie van ons voorsate wat ons moes getrou en met trots voortsit. Ja, ek weet, maar ek haat die geslaap. Ek wil eerder saam met Bobo deur in die suide gaan rondreis. Ai, my kind. Beloof jy jy sal op die eerste lentedag weer terugkom? Natuurlik. Ek kan dit nie glo nie. Beteken dit ek kan maar die jaar saam met Bobo weggaan suide toe? Kan ek regtig maar gaan, is mamma seker? Wel, as jy graag wil weggaan, help dit seker nie ons probeer jou keer nie. Of hoe, papa? Nee, wat, seker nie. Ek veronderstel dis in die hak so. Jou oupa hulle het my ook die hele wêreld laat verken. Verskriklik baie dankie, papa. Verskriklik baie dankie vir mamma ook. Nou is die groot vraag waar jy sal wil saamneem. Jy is heeltemal reg, ons sal dit geniet. Ek en jy sal groot avonture hê as ons saam op reis gaan. Fantasties. So ek kan die jaar saam met jou suide toe gaan. Vir wat nie? Ek is jammer, maar ek wil alleen weggaan. Ek het mos al mooi vir jou verduidelik. Ek gaan suide toe om alleen te wees. Ek het nodig om alleen te wees as ek heel jaar hier by julle gekuier het. Net soos wat ek nodig het om hiernatoe te kom as ek die hele winter alleen was. Ek kom tog elke jaar weer terug Moervallei toe. Maar ek wil saam met jou weg, asseblief. Nee, Moomin, ek gaan alleen, maar ek sien jou weer in die lente, soos altyd. Ek beloof jou, ek sal op die eerste lentedag weer hierso terug wees by julle in die Moervallei. As jy weer jou oë uitvee, dan is ek terug hier. Dan sit ek weer daar op die bruggie en ek speel op my mondfluitjie. En dan het ek al 'n nuwe dingetjie uitgedink, spesiaal vir jou. Ook maar lelik bek af voor die suide toe gaan ry, né? Ag nee, wat is nie so erg nie. Oppas, oppas. Jy moet hulle stywer vasbind, anders dan gaan hulle aanhoudend uitval. Die winter gaan lank en ysig wees. Ons gaan elke stukkie hout nodig hê as ons nie wil verkleim nie. Hoe groter die vuur die kaggel, hoe warmer is die bed. As ek eendag groot is, kan ek ook alleenig weggaan suide toe, né, papa? Natuurlik, en dit is een van die dae. Ai, hallo mamma. Is Moema nie by die huis? Ja, hy is. Hoe gaan dit vandag met hom? Is hy nog steeds afgehaal? Ja, selfs ouma Moe se beste soetkoekie resep help die keer niks nie. Ai, en dit alles net omdat Bobo weggaan suide toe. Dis dan onnodig. Ja, nee. Maar toe maar, jy hoef nie bekommerd te wees nie, hoor. O, nee? Ek het 'n eislike groot verrassing vir hom. Dit sal Moema sommer stukke beter laat voel. Dat is nou interessant. Hy lyk anders en tog. Huh? Is jy daar, Moomin? Hy foei tog. Huil jy, Moomin? 'n Man huil nooit nie, man. Dis goed vir mens. Vir jou dalk ja, maar nie vir my nie. Nou goed, as jy nie wil huil nie, dan moet jy opstaan. Kom maar, lig jou bas. Nee, ek's nie lus nie. Los my, ek wil lê. Ek het 'n verrassing vir jou. Ek's nie lus vir verrassings nie. Ek gaan vir my ouboet in sy skuur kuier. Wil jy nie saam met my kom nie? Jy weet voor jou siel, hy sal ons nie daar laat inkom nie, so vergeet daarvan. Vandag is anders. Vandag sal hy ons laat ingaan. Huh? Is jy ernstig? Sal Moeprof regtig vandag vir ons wys hoe lyk sy vleiende skip? Ja, hy sal. Is sy vleiende skip dan nou uiteindelik klaar? My ouboet is baie slim, maar hy werk darm nie so vinnig. Nou hoekom sal hy die ding dan vandag vir ons wys? Hy het nog altyd gesê hy wys dit vir niemand voor hy nie klaar gebou is nie. Ek het vir hom gevra om dit vir jou te wys as 'n baie spesiale guns. En 'n man sê mos nie maklik vir 'n vrou nee nie. Ai, sjoe, dis baie gaaf van jou. Hy wou nog eers allerlei verskonings probeer maak en toe vertel ek vir hom alles van hoe verskriklik siek jy is en hoe erg jy ly en hoe begin dink jy hy gaan nie meer lank met ons wees Ek is nog lank nie so siek nie, moe my. Ek is bly om dit te hoor. Jy weet, mense wat neergedruk is en heeltyd in die bed lê, doen partykeer desperate dinge. Jy's wonderlik. Jy weet net hoe om my op te kikker. Onthou net, jy mag vir niemand anders hiervan vertel nie, Moomin. Dit bly ons geheim, beloof my. Beloof. Weg is ons. Ag nee, Sisa. Dis moeilikheid. Groot moeilikheid. Ons moet haar uit oorlê. Ja, maar hoe sy reik altyd alles geheime uit. Ek weet hoe om van haar ontslae te raak. O, sê vir my gou. Praat net agter my aan. Sê alles wat ek sê en niks meer nie. Reg. O, ek dog jy lê in die bed en chang. Nooit, ons is op pad na Moeprof toe, jong. Is die vliegding klaar? Nooit gesien nie, maar hy wil so lank 'n stuk veld buite die skuur skoonmaak vir eendag se opstyg en ons gaan hom help. Hoe wonderlik van julle twee. Julle gaan hom help. Sjoe, jy het 'n hart van goud. Jy staan so waar as 'n padda Manel dra uit die bed uit op om vir Moeproef met sy vuilwerk te help. Jy jok vir my. Ek is nie so onnosel nie. Dis die waarheid, ons gaan hom help. Dit was 'n goeie probeerslag, maar ek is lank in die land. Jy vang my nie so maklik uit nie. Ek voel baie seer gemaak dat julle so vir my jok en agter my rug konkel. Dis die waarheid, regtig. Is mos nee, moe my. Ek glo julle glad nie. Miskien moet julle nou eerder ophou met julle gejokkery voordat julle tonge daarvan uitval. Julle probeer iets vir my wegsteek, maar ek stel tog nie belang in julle agteraf goeters nie. Ag man, glo ons. Ag man, jouself man, ek is te besig met my eie dinge om my aan julle twee se nonsies te steur. Tata, sien julle. Dit was nog So het dit. Hulle moet nie dink hulle gaan van my 'n geheim wegsteek nie. Dis net julle twee nesses. Natuurlik, ek het jou mos beloof, ou boet. Reg, kom in. Kyk net. Jette, hy lyk vir my al amper klaar. Jy mis gesjou. My vliegskip is nog nie eens halfpad klaar nie, maar ek vorder heel goed genoeg. Die groot geheim met so iets is om nooit oorhaastig te raak nie. Die wagwoord is stadig maar seker. Dis nog 10 keer fantastischer as wat ek ooit gedroom het. Wel, ek moet jou dit toegee. Die ontwerp is verbasend geslaagd. Wonderlik. Ek weet jou vliegskip gaan wonderlik vlieg. Werklik, Moomin? Is dit werklik waar jou eerlike onbevange mening? Ja, regtig. Ek dink hy is fantasties. As ek my oë toemaak, sien ek hom al vlieg deur hoog bo die wolke. Baie dankie, Moomin. Jy's 'n man so na my hart. Jy het smaak en visie en jy weet hoe om iemand soos ek tot groot hoogtes aan te spoor. Maar moet jy nie eers 'n bietjie sit nie? Ek hoor by kleinses jy's ongesteld en oulik. Hy maak hier niks nie. Dis altyd aansit in 'n gejokkery. Jou stoute klein klits, hoe het jy ingekom hier by my skuur? Deur die deur, jou aap. Maar hoe kon jy deur die deur gekom het? Ek hou hom dan altyd... Ag nee, ek glo dit nie. Hoe kon ek? Ek het vergeet om die deur weer te sluit. Dis te laat om nou daaroor te kerm, maar troos jou daaraan. As ek hier wil inkom, sal ek inkom, al sit jy ook hoeveel snotte aan jou deur. Sisa, jy het mos vir ons gejok, my. Ek het vir julle gejok. Presies net soos wat julle vir my gejok het. Maar nou is ons skiet, so nou is alles reg. Luister my, beloof my jy sal vir niemand vertel wat jy hier gesien en gehoor het nie. Vir geen siel nie. Oh. Nou goed dan. Hierdie merkwaardige ontwerp wat julle nou hier gadeslaan is absoluut enig in sy soort. Ek weet skaars waar om te begin verduidelik. Miskien moet ons wegval deur vir eers net te kyk en te bewonder. Sal jy asseblief vir my daar aan die kant die meerland, Moomin? Ek wil graag daar so afklim. Maar hoekom wil jy nou al afklim, Boeboe? Is dit nie vir jou ook lekker om so hier rond te vlieg nie? Ek wil alleen wees, laai my af. Hoekom kom bestuur jy nie 'n bietjie nie? Ek is seker jy sal daarvan hou. Nee, ek wil alleen wees, Moomin. Lekker vlieg hoor. Sien jou! Nee. Asseblief, Boeboe, kom terug! Totsiens, Moomin. Laat dit goed gaan. Ek sien julle ouens weer volgende jaar. Ek is op lentedag weer terug hier. Laat het goed gaan met jou. Totsiens, Bobo. Aha, interessant. Is jy nou op pad suide toe? Ja, alles van die beste, Dr. Wethals. Kyk mooi na jouself, ou seun. Ja, ek sal. Tot volgende jaar. Hy vat die pad af suide toe. Dit beteken die winter is nou op ons. Die tyd vlieg deesdae. Vlokkie vir vlokkie het die sneeu Moervallei onder 'n spierwit kombers toegewikkel. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Door in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, jou speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.